Wian kry obsessie wat dalk nog gevaarlike gevolge kan hê. Is Renée en Marco op pad om voetjie voetjie onder die tafel te speel? En Nina neem 'n besluit wat alles kan verander. Ek stook en jy kyk TV Praatjies. Sit jou sitplekgordel aan en kom ons spring sommer dadelik weg met Diepe Waters voorskou vanaf 4 tot 7 Mei 2026. Maandag 4 Mei. Nina probeer uitvind wie die foto gestuur het. Jacques en Teresa neem 'n groot besluit. In baie van die kommentare op my vorige video's het baie van julle gesê dat Gys nou kry wat hy verdien. Maar dink jy regtig so? Voel julle nie 'n bietjie jammer vir hom nie? Laat weet my in die kommentaar. En Juvan kry nog 'n verskriklike boodskap. Dinsdag 5 Mei. 'n Skandaal ontplof rondom Nina en Tshepo. Juvan besef hy het 'n fout gemaak. Marco respekteer Renée se grense. Wian begin Hannelie agtervolg. Toe hulle Wian gewys het toe hy in sy kar geslaap het, het mens geweet hier kom probleme. Selfs Brenda het iets agtergekom toe sy Wian ontmoet het. Wat is julle gevoel oor Wian? Laat weet my in die kommentaar hieronder. Voordat ons by Woensdag inspring, as jy van hierdie video hou, moenie vergeet om in te teken en die klokkie te druk, sodat jy altyd op hoogte sal bly wanneer nuwe video's opgelaai word nie. Kom ons gaan voort en kyk wat die boskryners nog gaan aanvang. Nina neem 'n lewensveranderende besluit. Marco vertel Renée 'n geheim. Wian se obsessie met Hannelie raak gevaarlik. OK, hier kom 'n ding. Hannelie is baie onskuldig en iets sê vir my die ou gaan haar lewe omkeer. Ek hoop net Hannelie se oë is waawyd oop. Donderdag 7 Mei. Wian ontmoet Hannelie per ongeluk in die park. Ja, right. Wian het seker die kursus Stalker 101 voltooi. Almal probeer Nina op hul eie manier help. Daar is 'n lyn wat Renée nie wil oorskry nie en sy trek die streep met Marco. Vir hoe lank gaan daai streep bly voordat Renée sê dang it en spring oor die lyn? Hoe voel julle oor 'n Renée en Marco pairing? Laat weet my weer eens in die kommentaar. Dit lyk of die water behoorlik rof gaan wees die week en of 'n paar karakters in die diepkant gegooi gaan word. Ek wil by jou hoor. So laat weet my in die kommentaar. Wat dink julle van Renée en Marco? En dink julle Wian gaan 'n groot gevaar vir Hannelie wees? Moenie vergeet om die video te like nie. Hou die blink kant bo en ek sien jou weer in die volgende video.